Hierdie trekkery maak vir my kla. Ek moet nou seker maar iemand bel wat nou kan. Wie kan ek bel? Kom ek bel hy mense? Wat is 0861? Ja, is ok. Lady telefoon nog so. Hallo, goeiemiddag dame. Hoe gaan dit vandag? Nee, wat fantasties. Ek kan nie kla nie. Ja, sê gou vinnig my dame, wat vra julle om goedere vir my te vervoer van Walvisbaai af Windhoek toe? Nee, so ek dink is so 480 kilos. Yes, ons sal self laai. Ja, nee, julle hoef nie mense te kry nie. Yes, ek asseblief, ek soek tog 'n prysie, asseblief tog man. Hoeveel? Nee, dame, wag eers, ek sal eers met die minister van finansies moet praat. My vrou maak vir my dood as ek nie daai tipe geld uitspandeer. Ek sal jou weer terugskakel, dankie hoor. Bye bye. Dis grof. Nou moet ek nog die vrou ook bel. Woe! Seker maar kind of twee verkoop. My skoonma is ook daar. My skoonma. Boys. Niet hulle is so vinnig op hulle fone as jy nie antwoord hier nie. Maar nou lei die ding en hy lei en ek lei. Ek wonder wat maar. Hallo liefie. Hallo my skat, hoe gaan dit? Ja, nee, is reg. Kan jy nog lekker saam met jou ma? Ja, bokka, luister, hoorie, ons sal die kinders moet verkoop. Hoekom nie? Maar hulle kos dan geld. O, okay. En een die jongste ene? Okie. Okay, en sê gou vinnig vir my jou ma, kan ons haar verkoop? Okay, nee, ek's lief vir haar, man. Ja, ag sorry my skat. Nee. Ag nee, weet ek in daai transportplek nou gebel en weet jy dis verskriklik duur. Hulle praat so van hier estimate 30,000 my skat. Ja, nee, is verskriklik. Ek gaan kyk vir wie moet ek bel? Vir Diane. Okay. Het jy hulle klaar gebel? Okay, en wat sê hulle? Okay. Okay, hoe werk hulle? Okay, so hulle laai ons goeders, ja, great. Ons moet net mense kry tot die lorry. Okay, dit kan werk. En sê vir my, is dit 'n deelvrag of hoe werk dit? Hulle ry net ons goed. Nee, maar dis fantasties. Dan weet jy mense niks kan weggedra word en alles is veilig. Ja, okay, maar nou wat is die prys? So min. Nee, bokka, daar's nie eers twee stories. Ek gou vir dit. Bella maak vas 'n boekie datum. Boekie datum, bokka. Okay, nee, is reg my skat. Okay, nee, dis goeie nuus. Dankie hoor, lief vir jou. Bye. Weet jy waarvoor my vrou nie vir my vroeër kan sê sy klaar die goed uitgevind jy dan of ek jy nog soos 'n vroumense. Maar as jy enige transport het wat jy wil vervoer heen en weer Windhoek, Oshakati, Walvis, enige plek in die Namibia, plaaslik, in die dorp, enige plek, bel vir Diane op 0127-95388. Hulle ry dedicated loads. Nou wat dit beteken, jou goed word in die lorry gelaai en is net jou goed wat in die lorry is, is niemand anders as 'n goedie. So hier wil bang te wees, mense krap in jou goed of iemand vat jou pakkie eindig in Uruguay opie, is net jou goedjies wat in daai lorry is. Hulle ry self hulle lorry. Hulle pak self die lorry binnekant, so hulle maak seker alles is nice, en alles is reg vas, en niks skuif rondie. Dis mense wat het trots het in hulle werk. Hulle doen dit omdat hulle wil, nie omdat hulle moet nie. Right, so bel vir Diane, kry 'n kwotasie, WhatsApp haar op 0127-95388, en sy sal jou antwoord gee, of kry op die e-mail, stuur vir haar jou e-posjie en sê vir hi Diane, is julle hierdie datum oop, wat sal julle ons vra? Hulle antwoord met alle graagte, so vinnig as moontlik, en hulle lewer die beste diens in die dorp teen die billikste pryse wat daar is. Julle almal moet 'n skerp dag hê. Groete.